Gut, was ist besser mit uns ganz sehr an so anderen Marktmodell? In unserer Situation war die Überwachungseinkommen ist minder als die Flag von vollen Dienstnehmung. Und die Verschall hier ist 1000. Mit anderen Worten, und ihr könnt alles sehen, die Gaping zwischen die Überwachungseinkommen und vollen Dienstnehmung ist 1000. Uns hat auch gelernt, ons Modell, dass die Frage bepaalt die Flag von Produktion, da ist uns Überwachungseinkommen. En ons weet ook dat om die vlak van produksie te verhoog, moet ons die een manier is om die autonome besteding te verhoog. En hier is die autonome bestedingskomponente. Ons het ook een vermenigvuldiger van 5, aangezien ons grensverbruiksgeneigdheid 0.8 is. Nou, as ons na die autonome komponente kyk, en gegewe dat ons hier een recessie het, dan is die kans dat huishoudings meer gaan spandeer in termen van autonome besteding iets wat skraal, want hulle het 'n beperking in termen van inkomen, dat is werkloosheid, dat is onzekerheid. So heel moontlik gaan huishoudings nie gewillig wees om te besteer nie, of hulle het nie, beskik nie oor die vermoë om meer te besteer nie. Dieselfde met die privaat sektor. Die privaat sektor gaan nie hierdie nuwe fabrieke bou, maar hulle sal heel moontlik wag tot die ekonomiese toestande eers verbeter. So wat Keynes' boodskap dan is dan moet jy gebruik maak van jou fiskale beleid. Nou dit het te maak met owerheidsbesteding en belasting. In die geval van owerheidsbesteding wil jy 'n verhoging in owerheidsbesteding hê, en in die geval van belasting soek jy 'n daling in die belasting. Ons gaan nou net eers konsentreer op die toename in owerheidsbesteding. Nou as owerheidsbesteding in die ekonomie toeneem, dan styg die vraag na goedere wat lei tot 'n stygging in die vlak van produksie. Die vraag is nou met hoeveel moet die owerheidsbesteding toeneem? Nou gegewe dat die verskil hier 1000 is, wat jy nou kyk is 1000 gedeel deur 5, want dit is jou vermenigvuldiger, by elke 1 rand toename kry jy 5 rand toename in inkome. So jy kyk na 'n stygging van 200. Gegewe dat die stygging dan 200 is en vermenigvuldig met die vermenigvuldiger, en jy dan 'n stygging kry van 1000 in jou inkome. Dit is dan wat jy graag wou hê. In terme van jou diagram beteken dit hierdie kromme styg opwaarts, verskuif opwaarts, en die verandering van 200 hier bring 'n verandering van 1000 en jy is by volle indiensneming. So dit is moontlik om met owerheidsbesteding dan na volle indiensneming te beweeg. Wat jy egter ook moet in gedagte hou is die impak daarvan op die begroting. En die begroting is die belasting minus die owerheidsbesteding. Nou voor hierdie toename van 200 het ons belastinginkomste van 400 minus 500 owerheidsbesteding wat vir ons gegee minus 100, so daar was 'n begrotingstekort van 100. Nou styg owerheidsbesteding met 'n verdere 200, so die verskil is nou 400 minus 700 en dan kry jy 'n minus 300 hier. So jy kan sien, naarmate jy owerheidsbesteding gebruik word om die ekonomie te stimuleer, is daar 'n stygging in jou begrotingstekort.